maar vandag wil ek praat oor ons met hart en siel, nie net aan die beweeg wees nie, maar so ook met 'n droom beweeg. En hierdie is so belangrik. Maar net so 'n bietjie oor die onderwerp van beweeg. Dit is vir my interessant as nou so in 'n skoolsaal sit, want onthou julle, as jy lank in 'n skoolsaal gesit het, of agter 'n eksamenbankie, dan eventueel, dan sê die onderwysers, okay, staan net geop en strek bietjie, beweeg net bietjie, né? Dan staan jy daar en dan kry jy altyd 'n ou wat altyd net oormaat gaan, en jy hoor hom van myle af, en maak asof hy nog vir 50 dae al in een gesit het, en hy strek kliphard, maar daar's net iets aan daai beweeg wat jy net weer varser kry, né? En ek dink in hierdie beweegkonsep, en ek besef toe, luister, as dit kom by die diereryk, né, is dit nogal interessant as dit kom by hierdie beweegidees. Julle ken seker hierdie dier, die luiaard. Ag, die luidier, nie luiaard nie, dis omtrent dieselfde ding. Maar die luidier. Ek dink dis die dier wat die stadigste beweeg, basies in 'n dag. Op 'n baie fikse dag beweeg hierdie dier 'n totale hoeveelheid meters van 38 meter. Nou ek weet julle het al slegter dae gehad, waar jy net nie uit daai bed uit wou klim nie. Ons almal het al dalk 3 meter al op 'n dag beweeg, maar 38 is regtig nie veel beweeg nie. Dis stadig, niks ywer nie. Hierdie dier, niks jaag hom nie, alles beweeg stadig in sy lyf. Die Here het hom regtig in reverse gebou. Hy is net stadig. Maar ek onthou 'n paar jaar terug het ek en my vrou die voorreg gehad om saam met 'n fotograaf na die wildtuin toe te gaan, en 'n professionele fotograaf, en hy vat ons op hierdie wildsrit, en dat ons nou 'n bietjie 'n luiperd kan sien wat iets eet en ietsie nice kan op foto's kan afneem. En ons kom toe af op hierdie luiperd wat bo in hierdie boom sit, besig is om 'n bok te eet. En wat so amazing van hierdie was, die bok is hier reg by jou, en die luiperd is by jou, en selfs toe sy besig was om die dier te kou, hoor jy hoe kraak die bene, en dit is net, dis 'n amazing ervaring. En die volgende dag, hierdie was nou laatmiddag geweest, die volgende dag ry ons toe om te gaan kyk waar is hierdie luiperd. En hierdie ouens praat mekaar en weet waar hulle is, en julle ons ry, en ons ry, en ons ry. Ek is seker van daai luiperd was baie nader gister. hierdie boom het geskuif. En eventueel kom ons by die luiperd aan. En minder as 12 ure, het daai luiperd amper 20 kilos beweeg, van waar sy was. En hierso kry ek hierdie prentjie hierdie week net van die luidier, 38 meter, 'n luiperd, amper 20 kilos. Ek wonder toe in my binneste, en is dalk 'n vraag wat ek elkeen van ons vra, wat is jou spoed saam met die Here? Hoe vinnig beweeg jy saam met God in jou verhouding met hom? Sal jy dit meer beskryf as die luidier? Ja, daar's momentum. Ek's nou en dan bid ek, nou en dan dink ek aan hom, nou en dan onthou ek om kerk toe te kom, nou en dan is daar ietsie, bietjie toewyding, bietjie my Bybel optel, bietjie, is iets, ek is 'n kind van die Here, ek glo in hom, maar dis nie wat jy doen nie. Dis net bietjie stadig. En dalk is jy aan die ander kant, waar jy bietjie momentum het. En jy is soos 'n luiperd, en daar's aksie binne in jou, en jy het gebede binne in jou binneste van, Here, ek kan nie net sit of 'n klein bietjie beweeg nie, ek wil dinge bereik saam met U, ek wil dinge doen saam met U, ek wil U sien werk in my familie en my huwelik, en Here, alhoewel ek dankbaar is vir alles wat U al gedoen het in my lewe, sal dit amazing wees as U nog steeds kan aanhou werk in 'n kragtige manier, want ek weet tog dis U begeerte, en jy's bietjie aan die woel, aan die beweeg. Wat se dier verteenwoordig jou verhouding met God die oomblik? En dan 'n groot vraag is, maar hoe kan ons bietjie spoed kry? Hoe kan ons bietjie spoed kry as dit kom by ons verhouding met God? En julle, daar is min dinge wat jou wiele aan die rol kan kry saam met die Here, soos 'n droom. Min. En daarom die titel vandag, hart en siel met 'n droom. Nie net hart en siel lief vir die Here en nou en dan as jy by hom nie. Noem jouself 'n Christen en jy weet wat alles oortuig en jy ken die storie van Jesus nie, maar hart en siel met 'n droom wat jy leef in jou binneste en sê, Here, maar ek moet hierdie bereik. Here, gee my hierdie prentjie wat ek kan jaag na U toe, en jy sien selfs in Handelinge is dit so 'n belangrike konsep. Want in Handelinge 2 toe die Heilige Gees afgekom het, hoor wat is die belofte wat gepaard gaan in die Ou Testament wat hulle nou oor praat, en hulle sê in die laaste dae spreek God, sal ek van my Gees uitstort op alle vlees, en julle seuns en julle dogters sal profeteer. Julle jonges sal gesigte sien en julle ou mense sal drome droom. Hierdie gaan alles oor 'n doel, 'n droom. Die Heilige Gees kom af en een van die tekens is daar sal iets binne in jou wakker word oor wat jy kan wees en wat jy kan bereik vir die Here.
Hy sê die seuns en dogters, die jong mense, hulle sal profeteer. Hulle sal die wil van die Here bekend maak. Praat van die jongelinge, die jong man spesifiek, as jy die bietjie streng vertaling gaan kyk, die jong man sal gesigte sien. En die ou mense sal drome droom. Nou dit klink lekker as 'n mens dit so lees, maar dit is so in kontras met elkeen van daai stereotypes se seisoene in lewe. Jy sien die jong mense, hulle is die mense wat nog moet leer in lewe. Hulle is nog die mense wat nog nie weet waarheen hulle gaan in lewe nie, en nog beroepskeuses moet doen, en nog hulle voete moet vind waar ook hulle gaan. En hier kom en sê, maar die Heilige Gees gaan vir hulle drome gee, dat hulle die wil van God kan begin bekend maak, die profeteer oor mense. Nee maar, dis nie die jong mense se werk nie, dis die ouer mense wat al wysheid het se werk. En ewe skielik is intimidasie vir die jong mense. Nou moet jy begin goed doen wat jy nie aan gewoond is. Nou begin jy goed voel wat jy nie aan voel nie. En jou ouers verstaan dit dalk nie, en mense verstaan dit dalk nie, maar jy's dinge in jou aan die woel, en jy's buite jou gemaaksone. Die jong mans, jy sal gesigte sien, God sal mense op jou harte sit en sê, maar gaan bou in daai mense se lewens, wat terwyl jy as 'n jong man besig is om jou eie gesin te vestig en jou eie familie te bou, en dis waar jou aandag en krag heen gaan. Nou sê die Here, nie by jou nie, maar by ander, uit jou gemaaksone uit. En nou mense, hulle sal drome droom. Nee maar, ons ou mense droom nie drome nie, ons het al drome bereik, dis my tyd om te relax. My droom is om net die klein kinders. Die Here sê nee, wat jou aan die gang gaan kry, wat jou gaan skuif van 'n leidier na 'n luiperd toe, is as jy begin 'n droom kry van die Here. As jy begin goed wakker word binne jou, as jy gesigte begin sien, wil van die Here word wakker binne jou, as jy begin dit voel, dan is daar momentum. Nou ons het al baie dinge gehoor oor drome, en ons het hoeveel preke gehoor en hoeveel YouTube klips gesien, maar wat vir my so interessant is van 'n droom, as dit kom by die Here se drome wat hy gee, en jy lees in die Bybel, is dit nie net van, jy kry 'n droom en werk hard vir hom, en dan ewe skielik simsalabim, daar het jy hom, nee. Dis hoe die wêreld ons leer. Kry 'n droom, kry 'n visie, en dan man kry net 'n bietjie ywer, jy weet, kry jou iets uit rad uit, en dan gaan jy dinge sien gebeur in jou lewe, en as jy hard genoeg werk, dan doen dit alhoewel, daai is 'n goeie preek. Ek weet nie hoe voel ek nou so nie, maar jong mense, beweeg. Weet, ons maak 'n generasie groot wat baie goed is om drome dop te hou op 'n skerm, maar nie een te gaan self te bereik nie. Jong mense moet nooit vasgevang raak wat jy sien op 'n skerm nie. Wees vasgevang met jou oë op die droom wat die Here vir jou gee, en beweeg, doen iets daarmee, roer jou al, kry goed aan die gang. Maar hier is die waarheid. As drome van God afkom, is dit nie net so eenvoudig soos kry 'n droom, werk daarvoor en sien dit later in jou lewe nie. Daar's bietjie 'n proses wat God elke gelowige wat 'n droom kry, deurvat. En hierdie sien jy in 'n meeste geloofshelde se lewe, jy sien hierdie proses. En vandag wil ek net hierdie proses bietjie vir ons bekend maak. En dan gaan die woord van proses as 'n afkorting gebruik, dat ons bietjie kan onthou net waarvoor dit staan. So elke letter in daai woord is 'n afkorting vir die proses waardeur God ons gaan vat. So kom ons begin by die eerste een, die P staan vir plant. Die Here plant 'n droom binne in jou. Dis die beginfase. Dit is die lekkerste fase. Dis daai oomblik waar jy rondloop in die week, of tyd saam met die Here, of in gesprek saam met mense, en ewe skielik is dit net 'n saadjie in jou binneste land, en jy sê, wow, miskien kan die Here hierdie doen. Laasweek se preek, dalk sal die Here hierdie doen. Daar's iets binne jou wat wakker word en sê, hier's 'n droom. Hier's iets wat ek raak sien. Hier's iets wat die Here my voorroep. Jy raak opgewonde daaroor. En vandag wil ek spesifiek na een persoon kyk wie hierdie beleef het, en dit is Josef in die Bybel. Josef is iemand wat 'n dromer was. Hy is iemand wat droom van die Here afgekry het. In Genesis 37 vers 5 lees ons bietjie interessante idee, en hoor hierso. Een nag het Josef 'n droom gehad. Let wel, het nie gebid vir jou nie. Let wel, het nie gaan soek vir jou nie. Let wel, hy het nie eens iemand gehad wat hulle motiveer om 'n droom te gaan haal nie. Maar hy het 'n droom gehad. Hy het vir sy broers gaan vertel waarna hulle hom nog meer gehaat het. Great reaksie. Maar hier kry hy 'n droom. En dis 'n droom wat 'n radikale droom is, van eendag gaan sy broers en die mense voor hom buig. En hy loop soos 'n tiener daar buite, en hy sê, julle sal nie glo wat ek gedroom het nie. Nie 'n goeie idee om vir jou ou broers te sê, julle gaan voor my buig nie. Arrogante tiener. Kry nie guns by sy broers. Sy broers is al klaar kwaad vir hom, want sy pa was lief vir Josef op 'n ander manier gewees, en Josef is die laasgeborene. In die Joodse kultuur, die eersgeborene moes daai liefde gekry het, nie die laaste een nie.
So hulle loop al klaar met 'n jaloesie rond en nou kom Josef groot bek en vertel al hierdie drome wat hy kry. Hulle haat hom nog meer. Maar wat vir my so interessant is dat Josef is net daar waar hierdie droom na hom toe kom. En het jy wel daai oomblik beleef toe die droom na jou toe kom? Wat ook al dit was. Of dit klein was, 'n droom oor jou kind, 'n droom oor hoe God jou kan gebruik, 'n droom oor wat jy eendag gaan doen, 'n droom oor wat jy kan wees een op land in die aarde, hoe jy verskil vir God kan maak, want daai is die begin, die plantfase. In hierdie week wat verby is, het ek hierdie voorreg gehad om met 'n business coach te praat wat groot maatskappye help. En sy hart is om die koninkryk, om God-gesentreerde besighede te vestig. En hy werk met groot companies reg oor die hele wêreld en ek praat toe met hom. En een ding wat ek net by hom wou hoor is waar het dit alles begin? Hierdie ding wat jy so bereik en al die invloed wat jy het, waar het begin? En hy sê, Morney, jy sal nie glo nie. Dit het in my groentetuin begin. Ek sê, wat jy geboer, wat jy gedoen? Hy sê, nee man, hy het maar net 'n stokperdjie gehad agter in die tuin, groentetuin, en hy loop eendag soontoe, en op pad soontoe, toe word hy droom net geplant. En hy sê die volgende woorde, maar ek was altyd die ou in die kerk, waar daar gesit het, en as die ou gepreek het, die Here het 'n droom vir jou, en die Here gaan met jou praat, en die Here het iets aan iemand gewys, dan klap hy hande en hy sê, great vir jou, maar ek is nie daai ou nie. Die Here praat nie so my nie. Die Here kan nie my so gebruik, ek is opgewonde daaroor, well done vir jou, go, ek gaan vir goud, ek sal jou ondersteun in dit, maar ek sien daai ou nie. Tot een dag, toe hy groentetuin toe loop. En iets wat ek vir ons wil sê, moenie God beledig deur te dink jy's nie daai ou nie. Moenie. As God iets deur jou lewe kan doen, of jy jouself diskwalifiseer of nie, maak nie saak nie. Of jy voel soos 'n laasgeborene of nie, maak nie saak nie. God kan iets deur jou lewe doen. Maar as jy bereid om oop te wees daarvoor. Om te sê, Here, as jy 'n droom het en jy kan my gebruik om plant om hier se hart wat oop is vir U. En intussen, hier is iets wat ek geleer het. As die Here nie vir jou droom gee nie, gaan soek iemand met een. En gaan leef saam met hulle, want God gaan daar een vir jou gee. Gaan soek iemand met 'n God gegewe droom. Maar moenie God beledig nie, maar die plantproses, die P is die eerste, maar God het kom plant. Maar dan begin ons werk. En dan skuif dit na die R toe wat die roer is. Jy moet nou roer. Jy weet, Josef kom daar waar hy weer 'n droom kry en hoor wat gebeur. In Genesis 39 vers 20, hy sê, terwyl hy daar, 37 vers 9, waar hy sê, daarna het Josef nog 'n droom gehad, en hy vertel dit weer aan sy broers. Luister na hierdie droom, sê hy. Die son, die maan en die 11 sterre het voor my kom neerbuig. Hierdie keer het hy dit ook vir sy pa en sy broers vertel. En die reaksie was nie goed nie. Dit was regtig nie goed nie. Maar wat vir my so interessant is, Josef weet wat sy reaksie hy gaan kry. Is nou nie meer geheim nie. Josef weet sy broers is kwaad vir hom. En jy weet as 'n jonger broer, hoe jy al jou broer getart het, jy weet dit. Miskien is daar 'n stukkie binne in hom wat net sê, ag man, kom ek krappel net nog 'n bietjie om. Maar ek dink dalk was dieper. Waar hy gesê het, hy voel net hierdie ding so. Hy kan nie stil sit nie. En hy het niks anders om te doen met hierdie ding as dit nou net te vertel vir die mense hier om hom nie, maar daar roer iets binne in hom en hy begin bewerk en hy begin werk daarmee en hy begin dit iets doen. En hier is die groot ding. As dat wanneer jy die droom gekry het, dan moet jy begin roer, julle. Jy moet begin beweeg, jy moet begin aksie doen, jy moet begin besluite neem, jy moet begin hulpbronne insit, jy moet begin tyd insit. Jy gaan jou lewe tot 'n mate vir hierdie ding moet begin gee. En hoor mooi, meeste God gegewe drome sterf net daar. Eerlik. Meeste God gegewe drome sterf net daar, want dit pas ons nie. Dit vra te veel. Dit vra te veel ywer, maar ek is te oud. Dit vra te veel hulpbronne, maar ek het nie genoeg nie. Of dit vra te veel moeite, maar jy is nie lus daarvoor nie, want jy het 'n klomp ander planne vir jou lewe. As jy 'n God gegewe droom kry, dan staan dit in die pad van jou droom, by the way. Dit vra opoffering. Dit vra dat jy dit voel, en dit is hier waar baie mense net sê, nie vir my nie. As jy 'n God gegewe droom wil hê, dan moet jy bereid wees om te roer. Jy moet bereid wees om te beweeg. Jy gaan nie per ongeluk God se wil sien en sy droom vir jou lewe sien nie. Dit gaan nie per ongeluk gebeur, julle. Dis iemand wat sê, Here, ek's bereid om te gaan. Nou weer eens, dit is hier waar baie mense sal sê, ag maar hierdie goed maak sin. Jy kry 'n droom, jy werk daarvoor, maar hier begin die storie.
As dit kom by die oë van proses, staan dit vir hierdie woord van ongerief. Josef het hierdie droom, eendag gaan mense voor my buig, amazing, ek gaan 'n koning wees, ek gaan 'n heerser wees, ek gaan 'n platform hê, ek gaan invloed hê, mense gaan na my kyk en die Here gaan my gebruik, hoe amazing is dit? En ek gaan hard werk vir dit, ek gaan nou begin kyk wat ek kan doen met hierdie ding, ek gaan begin roer daarmee, en kort voor lank draai die storie, in 'n pad wat hy nooit wou gehad het nie. En julle ken Josef se storie, hy stap eendag na sy broers toe, sy pa het gesê, gaan na hulle toe, en hy kom daar by hulle aan, en met al hierdie haat binne in hulle sê hulle, kom ons maak hom dood. En eventueel gooi hom in 'n put, en verkoop hom aan slawe. En hier na 'n vreemde land toe, hier is Josef op pad. Sy hele lewe is daarmee heen, sy broers maak asof hy dood gegaan het, en smeer bloed op hierdie Technicolor dreamcoat van hom. Vat dit na sy pa toe en sê, Josef moet dood wees. Sy pa treur, en Josef verdwyn van die planeet aarde af. Hy het niks by hom hê. Nie 'n foto van sy familie nie meer drome wat hy gaan behou van hy gaan groot word in sy familie nie. Hy het net hierdie ding hier binne in hom van eendag gaan mense voor my buig, maar kyk wat hierdie ding my uitgebring. Ongerief. Probleem op probleem. En hoor net waar land hierdie ding om. In Genesis 39 vers 20 tot 21. Terwyl hy daar in die tronk was die Here ook met Josef. Nou, ek wonder hoe lyk dit vir jou? Kom wees eerlik. As jy sê die Here is saam met jou, en jy uitraai woorde vir jou pelle, vir jou mense, oor jouself, waar ook al, die Here is saam met my, wat sê jy wanneer jy dit sê? Want dit gaan goed met my? Yes, kyk al die deurbrake in my lewe, kyk al die mooi dinge in my lewe, kyk hoe antwoord die Here my gebede. Hierdie teksvers kom toe Josef in die tronk sit. Toe die droom nie behaal was, toe die ongerief baie harder was as enigiets anders in hierdie proses na die droom toe. En hoor mooi, hy het 'n groot, terwyl hy in die tronk was die Here ook met Josef. Hy het sy getrouheid in Josef bewys, deurdat hy die tronkbewaarder laat teenoor hom goedgesind was. En hierdie skok my net. Weet jy, God se guns word geken, dat hy bly in die tronk. Okay, dit tref julle soos my nie. Ek so, Here, ek hou nie van hierdie preek nie. Ek wil dit eerder die preek hê. Want dit beteken dalk, die Here is goed gesind vir jou, terwyl jy deur 'n baie ongerieflike situasie gaan. Terwyl besigheid nie werk nie. Terwyl jou huwelik nie floreer nie. Terwyl die somme nie klop nie. Terwyl mense jou nie verstaan nie. Terwyl mense jou indoen. Sodra jy goedhartigheid aan mense bewys, is daar 'n klomp mense in jou rug, van mense wat teen jou draai. Familie wat jou nie verstaan nie. Jy word weggedruk, jy word misgekyk, jy word teleurgestel, jy sit met die seer, jy sit met die siekte. Jy gaan na die dokter toe en is nie goeie nuus nie. Jy sit met die ongerief. Jy's in die tronk. Jy kyk die pyn in die oë. En net daar sê jy, maar die Here is goed vir my. Want ten minste is daar 'n dokter wat vriendelik met my is. Huh? Ag, ten minste het my vrou nog nie uitgetrek nie. Ons kyk mekaar nog nie in die oë nie, maar sy is nog nie uit nie. Ja, besigheid is great nie, maar ten minste weet jy wat, hier is nog 'n maand wat ons kan hê. Dis waar Josef is, julle. 'n Man wat 'n droom het vir sy lewe, maar al wat hy raak sien is ongerief. En ek wonder of van ons dalk daar is, waar jy net bietjie om jou kyk en jou vrae begin verander. En is asof God daai droom ewig begin uitstel en stadig maar seker is hier wat twyfel inkruip, julle. Dis hier waar gedagtes inkruip van, joh, het ek Here reg gehoor? Het die Here gesê hy gaan my help? Het die Here gesê hy gaan ons lei deur hierdie ding? Was hy droom regtig van die Here af? Ek onthou toe COVID ons tref en die kerk se deure maak toe, basies, ons is oop, maar ons is toe. Ek onthou iemand my bel en in 'n baie vriendelike stemtoon sê hulle vir my, "Joh, Morney, dis seker nie lekker om te hoor dat jy nou verkeerd gehoor het van die Here af nie, hè? Man, dit kon nou nie aangenaam gewees het nie." Wat 'n motiverende mens moet ek vir julle sê. Hulle is die parels onder hierdie wêreld. Ek dink, "Wow, jy moet hulle net naby jou hê. As jy 'n great dag of 'n terrible dag het, bel hom net. Sê, luister, sê net iets vir my." Yes, ek sê dan ek is so, joh. Ek het 'n klomp woorde gehad wat ek vir hom wou sê, maar nie een was van die Here af nie. Dit kan ek vir jou sê.
Ja, ek is briesend. Jy weet jy wat, nou en dan wil ek hom net terugbel en sê, weet jy wat, kyk net, die Here was toe in dit. Maar dis daai ongerief situasie, waar jy net in mekaar is. Wat mense sê, klink waar. Mense sê, hou op man, stop hierdie ding. Ons het hierdie gesegde in Afrikaans wat sê, van uitstel kom afstel, né? Maar wanneer die Here uitstel, kom nie afstel nie, van uitstel kom herstel. En julle hoor dit gou hierdie baie mooi. Hierdie ongerief proses situasie kom van die Here af. Hy laat dit toe. Dalk laat hy dit selfs gebeur. En die rede daarvoor is, want hy's besig om iets binne in jou te herstel. Iets binne in jou moet gevorm word, wat pas by daai droom, wat jy graag wil hê. Iets wat God raak sien, wat jy dalk noodwendig nog nie raak sien nie, moet binne in jou uit, of moet binne in jou in. 'n Waarheid wat jy van God nog moet besef, moet jy nog ontvang van hom af. Die manier hoe jy bid moet dalk nog verander. Die manier hoe jy God sien moet verander. Daar moet herstel in jou binneste plaasvind. En hier's wat ek vir jou sê, moenie jou ongerief tye mors deur te kla nie. Lê eerder na Josef se storie en toe sê, maar ek het guns van die Here afgekry, want kyk, die dinge staan nog. Staan op een been, maar ons staan nog. Die dinge lyk so 'n bietjie of dit skud, maar weet jy wat, niks val uit mekaar nie, dit skud net. Weet jy wat, ons het dalk nie alles in oorvloed nie, maar ons het nog kos om te eet op die tafel. Begin soontoe beweeg. Want dan ewe skielik begin die ongerief deel word van die proses waartoe God jou vat. Nou kom ons wees eerlik, ek en jy, ons kan nog ongerief hanteer partykeer. Van ons kom uit die generasie uit waar ons 'n bietjie standpuntstote kan vat, né? En jy's gebou om hou op toe jy op jou ken te kan vat en jy gaan maar aan en jy druk maar deur en jy sien dit deur en jy behou op jou gemoed en jy behou jou geloof en jy's daar. Maar dan bring die Here jou uit by die volgende een. Die S van die proses en hierdie een julle. Hierdie S staan vir seer. Daar's 'n tyd wanneer die ongerief beweeg van dis nie meer lekker nie. Nou Here, ek bloei. Nou Here, ek weet nie meer wat aangaan nie. Waar jy nie eens meer soek na 'n droom binne in jou nie. Jy soek net 'n pleister vir die pyn. Dis hier waar jy gedroom het vir daai huweliksmaat en die persoon wat jy gedink het is in jou sy is nie meer daar nie. Dis hier waar jy nie die goeie nuus skryf van die dokter af en almal sit met trane in hulle oë. Dis hier waar jy so gejaag het na 'n spesifieke ding toe en dit was een ou wat 'n droom kom doodmaak het en jy sit as gevolg van die nagevolg daarvan. En Josef ken hierdie hele. Hy ken hierdie. Hy het guns gekry by Potifar daar in die tronk. En Potifar gee vir hom, luister, jy kan my hele huisgesin regeer. Nou Potifar was die ou wat in beheer was van al die wagte in Egipte, Farao se wagte. Hy was basies die generaal. En Potifar stel toe vir Josef aan en sê, luister, hier kom, heers jy. En lei my huisgesin. Jy kan besluite neem hier, Pel, wat ook al jy wil doen, dis fyn met my. En sy vrou, Potifar se vrou, gaan lê toe aan by Josef en Josef sê toe, nee, nie magtig, ons gaan nie hierdie doen nie. Ek's uit. Sy raak so kwaad en sy gaan sê vir Potifar, Josef het by my kom aanlê. Hy raak so kwaad, Potifar, hy gooi vir Josef weer terug in die tronk. En net toe hy 1 tree vorentoe, 2 tree vorentoe, boem, daar is Josef weer terug na die laagste van die laagstes toe. En hy sit weer. En hy bloei weer. Maar daar kom eendag 'n storie wat dit die laaste stukkie hoop vir Josef was, julle. En dit is amazing, en jy lees hier in die skrif in Genesis 40, en wat gebeur, is dat Josef sit daar in die tronk, en hy het weer guns gekry by die tronkbewaarder, en hy moet van die ouens in die tronk nou oppas. En daar gebeur iets toe in die paleis, en die farao raak so kwaad vir die ou wat die kos maak, die chef, en die ou vir die wynskink, en hy raak so kwaad vir hulle weet nie wat hulle gedoen het, maar hulle het groot aangejaag. Farao sê vir hulle, gooi daai 2 manne in die tronk. En hier sit die wynskinker en die kok, al 2 binne in die tronk. En een oggend stap Josef, soos wat sy werk was, om vir hierdie ouens te gaan versorg, en hy stap na hulle toe, en hy sien toe iets is af, hulle gemoed is heeltemal de mekaar. En hy vra die manne, wat gaan aan? Hy sê, joh, die ou een van die ouens sê, ek het 'n droom gehad, julle. En Josef, ek weet wat hierdie droom beteken nie. Ons altyd het 'n droom gehad, maar ons het nie 'n cooking clue wat ons moet doen daarmee nie. En Josef sê vir hulle, dit is net die Here wat 'n droom kan uitlê, so vertel my. Dis interessant sy woorde, né? Ek love it.
Dis weer eens dalk sal die Here, daai tipe geloof. Die Here kan dit uitlei, maar dalk kan hy my gebruik. So vertel my wat sy droom. En Josef snap toe dadelik wat die droom is. Hy sê vir die wynskinker, wat met jou gaan gebeur is, oor 3 dae gaan jy weer teruggestel word in jou pos, en die farao gaan jou weer sit in die paleis sit as die wynskinker. Maar vir die kok, wat hierdie storie hoor, hy raak so opgewonde en hy so, joh, maar as dit die goeie nuus is, wat's my droom? En hy vertel die droom vir hom en Josef sê vir hom, luister, is baie dieselfde met 'n klein twist. Jy gaan ook oor 3 dae by die farao wees, maar oor 3 dae gaan die farao jou doodmaak. En die voëls gaan jou kom oppik. Wow, nie 'n lekker droom nie. En dit gebeur toe presies so. Maar julle, daar's 'n stukkie hoop binne in Josef, want hy sê toe vir hierdie wynskinker, wat guns by die farao gaan kry, hy sê vir hom, wanneer jy weer by die farao uitkom, en die farao herstel jou in jou posisie, doen my 'n guns asseblief, vertel die farao van my, laat hom onthou van my, en laat hy my hier kom uithaal, want ek is hier as 'n slaaf, en ek het niks verkeerd gedoen nie, ek is hier in die tronk, en ek is nie 'n dief nie, ek is uit 'n vreemde land uit weggevoer, en ek het absoluut niks verkeerd gedoen nie. Hy vra vir hom, asseblief, dink net aan my wanneer jy herstel word. Dis 3 dae se onthou, dis nie baie nie. Asseblief, doen dit. En hier is die storie. Genesis 40, 20-23. 3 dae later was die farao se verjaarsdag. Hy het 'n groot feesmaal gereël vir al die amptenare. Hy laat haal toe die hoof van die skinkers en die hoof van die bakkers en verhoor hulle voor almal. Hy het die hoof van die skinkers in sy ou pos herstel, om soos vroeër weer die beker vir die farao aan te gee. Maar die hoof van die bakkers het hy aan die paal laat ophang, alles presies soos Josef gesê het, en hoor hierdie vers. Tog het die hoof van die skinkers nie weer aan Josef gedink nie. Hy het heeltemal van hom vergeet. En toe daai gebeur, toe knak dit Josef. Want Josef het ook 'n droom gehad. Hierdie ouens kry 'n droom en 3 dae later gebeur die droom. Josef is al 15 jaar na die droom. Dis 'n lang tyd. Dis 'n lang tyd van sonder familie en pyn en seer en ongerief die hele tyd. En hy sê, okay, dink net aan my. En 3 dae later vergeet hulle weer van hom en Josef is net so, okay. Here, ek soek nie meer die droom nie. Here, ek soek nie meer hierdie ding wat hier voor my sit nie. Wat vir my belangrik is, Here, is nie meer vir al hierdie dinge wat ek soek nie. Ek wil net 'n plek hê op planeet Aarde, Here. Josef verloor al hierdie ambisie binne in hom. Hy is heeltemal geknak, hy is seer, want as, Here, hierdie drome word nie vervul nie, dis nie van my af, is seker nie van nie af, en hy sit net alles neer voor die Here. En die seer is die belangrikste deel, seker van God se storie, want dit is hier, julle, waar 'n groot skuif begin plaasvind. En die belangrikste skuif na God se drome toe. Ons dink die pyn is daar, want God is besig om ons te straf partykeer, maar die pyn kom sodat God jou jouself uit die prentjie uit kan haal, en dis die volgende deel van hierdie proses. Die E staan vir einde, die einde van die eie ek. Die grootste rede hoekom ons God drome nie behaal nie, want ons staan aan die pad. Die grootste rede hoekom ons huwelike waarmee gaan, want die eie ek praat te veel. Die grootste rede hoekom ons nie God sien beweeg soos hy al voorheen het nie, want die mense loop met hulle egos rond en nie met die naam van die Here nie. En al wat ons daar kry, Here, al wat ons daar kry, is wanneer ons op die einde van onsself kom en pyn vat ons soontoe. So hoor mooi, moenie jou pyn mors nie. Jou pyn het 'n plek. Jou pyn is deel van God se droom. Ek weet nie vir jou wat was in 2025 jou gunsteling preek nie. Ek weet nie wat dit was vir jou nie. Ek weet nie wat het jou hart so geroer, dalk was dit 'n preek hier, dalk was dit 'n preek aanlyn, dalk was dit 'n preek wat jou ma vir jou gegee het, dalk was dit 'n preek waar jy iets iewers gehoor het, maar ek wonder vir jou, wat is die woord wat die Here al vir jou kom gee het, wat net so by jou gebly het? Vandag wil ek 'n kort preek met julle deel, wat in 2025 nogal baie betekenis gedraai het. En die rede daarvoor hoekom ek dit almal wil deel, is nie omdat ek sê my preek met jou preek wees nie, maar dit is omdat hierdie preek wat ons nou gaan hoor op 'n video, wat vir 2 minute lank is, praat oor hierdie wat ek nou van praat. En ek wil terwyl hierdie video speel, jou regtig vra, dat wanneer ek jou begin motiveer vandag en jou vra, wil jy 'n godsdroom hê, om dit nie te sien sonder die pyn nie. En ek weet nie wat die pyn is nie, maar die seer is seer julle. Maar dat jy nie jou pyn sal mors nie.
En hoe ons daar uitkom is by die einde van onsself en luister na wat hierdie vrou sê en luister na hoe diep hierdie woorde gaan. So luister gerus na hierdie video. Kom ons luister gou daarna. Ek het gedink ek ken God, tot ek hom probeer volg het. Nie op papier nie op Sondag nie, maar in die stilte van Maandag se wonde, waar my geloof nog bloei. Ek het gesê, Here, gebruik my. En toe hy my breek, het ek hom gevra kom in my hart. Ek het vergeet, goud word nie gesuiwer en gemaak nie, maar in vuur. Ons praat van genade, maar leef so skuldvrye konings, terwyl die koning van genade gekroon is met dorings. Ons sing, Here, laat U wil geskied, maar fluister in dieselfde asem, net solank dit my nie seermaak nie. Ons bid vir seën, maar ons hart loop weg van die kruis. Ons wil sy stem hoor, maar ignoreer sy woord, want dit sny te diep en dit wys te veel en dit vra vir dood, die dood van die self. En miskien is dit die deel wat die hemel stil raak, want ons het sy liefde vertaal vir gemak. Ons noem voorspoed, gunstigheid en lyding vloek, maar in die Bybel is dit juist die trane wat hom beweeg het. Ons wil sy hand hê, maar nie sy hart nie. Ons wil sy vrede hê sonder sy pad van lyding. Ons wil sy hemel hê sonder sy heiligheid. Maar hoor my vandag, met 'n stem wat ook nog leer. Die kruis was nie 'n simbool nie, dit was 'n slagting. 'n Skreeu tussen hemel en aarde wat sê, so lyk liefde. Van die evangelie is nie mooi nie, dis brutaal eerlik. Dis nie vir trotses nie, dis vir die wat kniel met veel hande en sê, ek is niks, maar U is alles. Dis vir die wat verstaan, dat heiligheid nie beteken jy sonder foute nie, maar dit is sonder voorwendsels. Dat jy ophou probeer reg lyk, maar begin reg leef. Dat jy besef, Satan vrees nie jou loflied nie, hy vrees jou gehoorsaamheid. Want aanbidding sonder oorgawe is net klank, maar stilte met gehoorsaamheid, dis waar die hemel luister. So Here, laat my eerder breek as wat ek blink. Laat my eerder huil as wat ek hooghartig glimlag. Laat my eerder op my knieë bly as wat ek weer op my troon klim. Want U koninkryk kom nie deur mag of mening nie, maar deur mense wat sterf sodat U kan lewe. Laat dit my gebed wees. Nie meer Here seën my nie, maar Here skeer my. Nie gee my meer nie, maar vat wat U moet nie. Laat my groot wees nie, maar laat U groot wees selfs as ek verdwyn. Want eendag, wanneer die hemel praat, sal net een stem tel. Nie die skare se nie, nie myne nie, maar die een wat sê, wel gedaan, getroue dienaar. En dis genoeg. Die einde van die eie ek is so kragtig. Ek dink ons verstaan nie die evangelie as ons nie pyn verstaan nie. As ons sukkel om ons seer te omhels en sukkel ons om Jesus te verteenwoordig. En ons kan maklik op 'n Sondagoggend vir mekaar sê, kry 'n godsdroom, maar daai godsdroom het 'n kruis in. Is jy bereid om te gaan? Want Jesus het gesê, as jy nie bereid is om jou kruis op te neem om my te volg, jy kan jy nie my volgeling wees nie. En ek wonder wat se kruis is daar in jou pad. Ek wonder wat se seer is daar in jou pad. Daai kruis is vir die eie ek. Omhels dit. Ek lees Job 13 vers 15 en hoor wat sê hy selfs toe hy op hierdie einde punt kom in sy proses na 'n droom en hy sê, al maak hy my dood, dis nou God, sal ek op hom vertrou. Dis iemand wat op 'n plek gekom het van seer, van pyn en die einde van die eie ek. Al maak God my dood, sal ek bly op hom vertrou, want my grootste droom is nie nou meer om iets te bereik nie, maar om by hom te wees. My grootste droom is nie meer die droom nie, maar die droomgewer. En as ek hand in hand met hom moet wandel in die tronk vir die res van my lewe, is dit vir my meer werd as om in die paleis te sit met drywe wat net ander mense vir my voer, maar God is nie teenwoordig nie. Ek noem nie sy seën wanneer dit gerieflik is, ek noem dit sy seën wanneer ek sy seën in die oë kan staar en my gees is bewus van hom. Dis God se seën. Is jy al by die einde van die eie ek? Maar die mooi van die sterf van die eie ek en die einde daarvan is so beautiful. Want die oomblik toe Josef daar kom, 15 jaar later, en was dieselfde proses vir die koning Dawid gewees, ons held in die Bybel. Dawid moes ook vir 15 jaar deur hierdie goed gaan. Jesus moes vir 30 jaar wag.
En ons soek drome oornag, binne 'n jaar, binne 2 jaar, my 5 jaar plan. Wat van jy los die tyd vir God en jy los die getrouheid in jou hande en sê, Here, ek wandel saam met U. Maar wanneer jy daar kom, dan kom jy by die laaste S in hierdie woord van proses. En dit is dat jy dit sien. Die oomblik toe Josef sy droom gee, wat ook al nodig was gee, dat God vir hom genoeg was, toe sien hy die droom waar word. En jy kan dit self gaan lees in Genesis 40. In 'n oogwink herstel God sy posisie, waar die hele nasie voor hom buig. Hy's die tweede generaal van die land, tweede aan bewind. Die farao stel 'n man reg in sy regterhand en hy heers oor Egipte. Sy broers kom eventueel hom buig voor hom, die droom het God vir hom gegee het waar geword, maar die droom het vir hom toe niks beteken nie. Die droom het nie sy ego gestreel of hom breëbors laat loop nie. Sy droom het hom net laat kreeu en sê, Here, hierdie droom beteken vir my niks nie, want ek weet van wie af dit kom en dis al wat tel. Jy sal God se droom sien as jy deur die proses gaan. So my vraag is, waar is jy in die proses? Waar is jy? Dalk sê by God plante droom. Dalk is dit daar waar jy moet begin roer en jou tyd en hulpbronne moet begin gee. God vra jy om te commit, maak jou commitment, al pas dit jou nie. Dalk is jy op reis om hierdie droom te sien, maar die ongerief tref jou en is dit een struikelblok na 'n ander struikelblok en 'n ander struikelblok, een voet vorentoe en is net daar en jy is op 'n plek waar jy sit met twyfel en verwarring in jou hart, maar voel ek reg, dink ek reg, is dit die regte plan en jy overthink al alles want jy is so moeg al intussen. Dalk is jy daar. Dalk is jy een stap verder. En jy bloei al, en jy het seer, en jy het pyn. Jy is baie naby aan die einde van jouself dan. En ek net 'n gevoel vanoggend, die Here roep ons om onsself die kruis toe te vat. In daai area wat jy so aan vashou, te beklei, die eie ek. Omhels die kruise, omhels die evangelie, en dan sal jy dit sien. So daar waar jy is, kom ek vra dat ons oë sal sluit. Een Christen sonder 'n droom is dood. Jy lewe wanneer jy lewe met 'n prentjie. Dit gee jou krag om jou voet uit jou bed uit te sit en die Here te dank terwyl jy elke dag kry. Dit weerhou jou, 'n droom weerhou jou om 'n leidier te word vir die koning van konings. Maar laat jou kilos loop. Dalk voel jy jou lewe het nie betekenis nie, maar dalk moet jy net begin weer 'n droom kry. Hemelse Vader, ek bid vir die mense wat hier so is vandag en hulle sit, Here. Hulle het nie 'n droom nie. Hulle het nie 'n prentjie nie. Hulle het nie iets wat hulle opgewonde maak nie, hulle het nie iets waarna hulle streef nie. Dis net werk in en uit elke week. Dieselfde ding hoor en hoor en hoor. Ek bid Here, gee vir hulle iets waar hulle betekenis kan toevoeg in die koninkryk van God. Gee vir hulle God gegewe prentjie. En as dit is iets om te bou, dat hulle dit sal bou. As dit iets is om te gee, dat hulle dit sal gee. As dit iets is om te wees vir iemand, dat hulle dit gaan wees. As dit is iets is om net te fluister vir iemand, te bid vir iemand, gee hulle 'n doel, Here. En Here, dankie daarvoor. Want sonder 'n doel, sonder 'n visie, Here, vergaan ons. The people perish. En dankie dat U 'n droomgewende God is, Here. Waar daai drome kom saai vir mense. Maar dan bid ek ook spesifiek vir die mense, Here, wat deur daai pyn en seer gaan. En dalk lê die pyn en seer nog vir hierdie jaar voor vir mense. Ek bid, Here, dat hulle tot die einde van hulle self sal kom. En soos ons daai video geluister het, wat ek beskou as die preek van die jaar. 'n Roep tot die einde van onsself. Hand in hand met die Here. Ek bid, Here, mag ons so wandel met U. En waar ook al dit mag lyk. Ek bid dat vir ons goed genoeg sal wees, dat ons U guns sal ken, Here, deur nie net wat ons kry nie, maar dat ons bewus is van U. Oorweldig is deur U. Dat die wêreld ons nie heen en weer skud nie, al is ons in die tronk, bly ons standvastig, want die God wat 'n anker vir ons siel is met ons. Hemelse Vader, so moeilik soos wat dit is, bid ek dat ons kruis toe sal gaan. En dankie, Here, wat ons kan weet. Dis nie 'n God wat jok nie, U lieg nie.
die slymer nie. U sal die droom bring, as ons deur die proses gaan. So Here, dankie daarvoor. Ek bid vir elkeen in sy hart in hierdie. Mag ons aanhou beweeg saam met U, hart en siel, Here. Here, ek bid hierdie net sodat ons 'n aarde kan bou met 'n paar lekker dinge, nie. Ek bid dit, Here, sodat elke droom wat U vir mense gee, vrug sal oplewer en 'n getuienis sal wees op planeet Aarde waar mense U sien. En waar God weer realiteit word vir klomp mense. Mag dit al die eer vir U bring wat U verdien, Here. En daarom, Here, bid ons, laat U wil geskied. Nie ons nie. In Jesus se naam. Sal ons sê saam. Amen.